Baie goeiemôre aan almal wat die Sabbatskool by Tygerberg bywoon. Dit sit maar eil vanoggend. Ek weet nie of dit die koue is nie. Of is dit nog skoolvakansie is daarom ons nou verby. Lang naweek. Dis 'n moontlikheid, ja. In elk geval, baie welkom. Ek glo en vertrou ons gaan 'n aangename Sabbat geniet. Kom ons open ons Sabbatskool deur staande saam te sing van lied 153.
vir die vir wie dit moontlik is, kom ons kniel saam in gebed. Dierbare en liefdevolle Here, ons wil eerstens baie dankie sê vir hierdie pragtige Sabbatdag. Dankie Here dat U ons voorsien het van reën in die afgelope week. Dankie Here dat die reën van die Heilige Gees ook in ons harte val. Dankie dierbare Here vir al die ander seën wat ons ontvang het. Gesondheid, genade en krag. Ons nooi U om hier by ons te wees vandag en ons te lei in ons aanbidding. Dankie dierbare Here dat ons ook die voorreg het om deel te wees van 'n wêreldwye kerk. En ons bid Here, U seën oor ander wat U naam op hierdie dag aanroep, veral in die sendingveld. Ons bid Here dat die wonderlike waarhede die hele wêreld sal bereik. En dat die wat honger en dors na waarheid en geregtigheid dit by ons sal vind. Seën ook Here ons eie uitreikprogram. Baie dankie vir die werk wat Nico vir ons doen. Mag hierdie WhatsApp evangelie uitreikprogram ryklik sien. Dierbare Here, wees ons nou baie naby en mag ons program en ons aanbidding tot eer van U naam wees. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Die van julle wat oplet, Audrey is weer terug by ons. Sy sê vir my, sy is nou nie seker wat haar toekomsplanne is nie, maar sy is daarom vir 'n tyd lank hierso. Dalk permanent. Maar sy weet nie. Wat 'n voorreg om so jonk te wees dat jy kan sê, ag wat, weet nie hoe dit gaan wees nie, maar sal maar besluit. Jene, ek moet net besluit of ek ouerhuis toe wil gaan. Ons verjaarsdae mense in die komende week en ek sien Marius Coetzee verjaar vandag. Ek hoop hy het 'n baie lekker verjaarsdag en 'n baie goeie jaar wat voorlê. En Belinda Moody, sy verjaar môre, en dan Woensdag Rita Waterson, Donderdag John Besson en Vrydag Jason Wallace. Mag dit vir hulle almal baie lekker dag wees. Ons gaan nou vir u die geleentheid gee, die wat wil, om 'n dankoffer of 'n verjaarsdagoffer, u kan dit na vore bring. Ek weet nie wie die naam musiekfabriek uitgedink het, maar dis presies wat hulle is. Baie dankie julle, dis pragtig, is altyd 'n riem onder die hart. Ek het gevra vir 'n sending insetsel en ons het eene, so ons gaan nou eers kyk na ons sending insetsel.
small but highly industrialized island nation off the eastern coast of mainland China. Taipei, the country's capital city, is home to nearly 3 million people. In the heart of this large city, the Adventist Church operates the Taiwan Adventist Hospital, Songshan Adventist Church, a media studio, a publishing house, and an urban center of influence, all on the same block. The Urban Center of Influence is the newest addition. It was started in 2015 thanks to your contributions to the 13th Sabbath offering. Helen Yen lives in Taipei. Through a connection with the hospital, she began volunteering at the Adventist Center of Influence established on the first floor beneath the church. She always wanted to serve the community and became one of the center's few founding volunteers. At this center, the church offers classes on Alzheimer's disease, a major challenge in the community. Locals can also enroll in cooking, health, and exercise courses. During the week, about 70 people attend the Alzheimer's classes alone. Through music and interactive activities, Alzheimer's patients and their families find ways to cope with this progressive disease. The center's nutrition and cooking classes are also making an impact. People from all backgrounds value the Seventh day Adventist outlook on health and wholeness. So far, some 400 people have visited Taipei's Adventist Church through the influence of this center. Helen was also personally impacted by the activities here. Volunteering gave her a new sense of fulfillment and joy. She began to visit the center on weekdays and was soon attending Bible classes led by Brenda, the center coordinator. Helen studied about the sacredness of the seventh day Sabbath for the first time. Her life began to change, and she wanted to share the truth she found with everyone. I like to come here every day. I just want to use myself, my only self, my language, touch the people, connect the people. I will think I can use the words in the Bible's truth and let them know I'm a Christian. Helen continues to serve at the center and is preparing for baptism. She is one of the first fruits of a successful ministry that began in 2015. This center started because of Adventist members' generous contributions through the 13th Sabbath offering. Once again, a portion of this quarter's 13th Sabbath offering will expand the Taipei Center of Influence as well as help build two more centers in Taiwan. It will also benefit projects in China, Mongolia, Japan, and South Korea. Please pray that God will bless the Northern Asia Pacific region through our contributions this quarter. Ek het juist vir Audrey gevra hoe dit vorder met die taal. Watse taal praat julle daar? Taal. Lao. Al wat ek ken is ching ching chow. Nou, maar sy kom daar reg, sy kan nou al inkopies doen en mense vra, jy weet, hoe oud is jy en sekere terme in teologie ook. So sal half jammer wees as sy besluit om nou nie meer daar te werk nie. Kan nie dink hoe dit moet wees om 'n nuwe taal te moet leer nie. Ons gaan nou die diakens vra om ons sending en onkoste offergawe op te neem.
ons buig ons hoofde. Dierbare Here, baie dankie vir die voorreg om by te dra tot hierdie sendingprojekte. Dankie Here vir die vooruitgang van die werk in hierdie afgeleë lande. Mag U dit ryklik seën. Baie dankie ook Here vir diegene wat verjaar het en wat nog gaan verjaar. Mag U hulle ryklik seën. Mag hulle 'n goeie dag en goeie jaar geniet. En dankie Here vir elkeen wat 'n dankoffer gebring het. Mag U hulle ook seën. Ag Here, ons is so bevoorreg om U as 'n Heer te hê. Ene wat besorg is oor ons en wat omsien na ons en wat ons op soveel maniere seën. Baie dankie vir alles, dierbare Here. Wees ook hier teenwoordig in Jesus naam. Amen. Soos meeste van julle seker weet, bekom die Seventh Adventiste Kerk hulle finansies van stelselmatige welwillendheid. Dit is van die bydraes en offergawes van lidmate. Anders as baie ander kerke, glo die Adventiste Kerk nie daarin om beleggings te doen, te spekuleer met hulle fondse nie, so ons het nie, koop nie aandele of eiendomme nie, of so. Die jaarlikse begrotings word in geloof uitgewerk en is afhanklik van die lidmate se getrouheid. Maar hierdie stelsel is volgens die riglyne wat van die tabernakeldiens wat God aan Moses en Israel gegee het opgestel. In baie opsigte is dit 'n baie eenvoudig, dog baie effektiewe stelsel wat as dit reg en getrou toegepas word, genoeg geld vir al die verskillende strukture van die kerk sal voorsien. Nou die stelsel berus op grootendeels op twee ewe belangrike arms. Eerstens die eerlike terugbesorging van al die tiende. En ek sê dit nou in die lig daarvan dat as almal, en dis nou ongelukkig so dat nie almal getrou daarin is nie, maar as almal in die Adventiste Kerk net hulle tiende sou getrou terugbesorg, sou ons honderde, duisende meer predikante kon aangestel het. Voltydse evangeliebedieners. Want die tiende word volgens skrif beperk, juist tot die vergoeding van die bedienaars van die evangelie. En dit wil sê predikante sowel as evangeliste. Die berekening van die tiende is natuurlik so eenvoudig dat selfs 'n kind dit kan uitwerk. 1 uit elke 10. Is ook so min dat dit geensins 'n finansiële las vir enigiemand kan wees nie. Om net 'n voorbeeld te gebruik. Ons huidige landsbelastingkoers staan nou al op 18% van jou inkomste. En daarbey is daar nog BTW belasting van 15%. En soos jy weet, hierdie persentasies word van tyd tot tyd verhoog. In teenstelling daarmee, God se inkomstestelsel van tiende
het oor die eeue heen nog nooit verander. Bly staties. Nou, die tweede arm van inkomste vir die kerk is vrywillige offergawes. Nou, anders as tiende, word die hoeveelheid offergawes wat deur die lidmate gegee word, bepaal volgens gewete. Die beste instruksies oor hoeveel offergawes om te gee, kan in Deuteronomium 16 vers 7 en 1 Korintiërs 16 vers 2 vasgestel word. Daar sê, elkeen moet 'n geskenk bring in die mate waarin die Here jou God jou voorspoedig gemaak het. En elkeen van julle moet self op sy sit en opspaar na mate sy voorspoed is. Die enigste voorwaarde aan die vrywillige offerstelsel is volgens Exodus 23 vers 15. Hulle mag nie met leë hande voor my aangesig verskyn nie. Laat my nou toe op hierdie instruksies uit te brei, want dit is die grondslag van alle goeie rentmeesterskap. Die geheim is beplanning en begroting. Jy moet beplan en begroot vooraf hoeveel jy wil of kan gee. En laat dit volgens die voorspoed wat jy geniet bepaal word. Onthou tog net asseblief Exodus 23 vers 15 en Deuteronomium 16 vers 16 wat albei sê, jy mag nie met leë hande voor die Here verskyn nie. Net soos met die tiende, as jy min verdien, is 10% van jou verdienste min. As jy baie verdien, is 10% van jou verdienste meer. En net so sou ek sê met die offergawes. Party mense betaal makliker tiende wanneer hulle min verdien en vind dit moeiliker om te volhard wanneer hulle meer begin verdien. Mense verstaan eintlik nie daai logika nie, maar dit is tog so. Daar is nou wel sommiges wat hulle offergawes gelyk maak aan hulle tiende. Dit wil sê, wat hulle ook al as tiende gee, gee hulle addisioneel as offergawe. Nou hierdie berekening is Bybels en kom voor in Genesis 41 vers 34. Toe Josef voor Farao gestaan het en hom raad gegee het hoe hy moet opspaar vir die 7 jaar van hongersnood wat voorlê, het hy gesê, Farao moet so maak en opsigters oor die land aanstel en in die 7 jaar van oorvloed die 5de deel, dit wil sê 2/10, hef van die opbrengs van Egipte land. So het Josef dan 'n baie groot hoeveelheid koring opgehoop, soos die sand van die see. Nou, die van julle wat oud genoeg is, sal dalk onthou dat in die 1970s het die Wêreldkonferensie hierdie beleid probeer toepas. En dit sou, glo ek, tot groot seën gewees het. Maar soos oudergewoonte het die meeste lede dit nie ondersteun nie en het die plan misluk. Ek onthou my pa, wat toe die tesourier van Tygerberg gemeente was, het
voorgestel dat die lede moet probeer om 'n bedrag gelykstaande aan 'n derde van hulle tiende as offergawe te gee. Dit wil sê R3 offergawe vir elke R10 tiende. Nou, ek dink dit is baie meer haalbaar as 'n tweede tiende. Alhoewel 'n tweede tiende, soos ek sê, nogal Bybel ondersteuning. Maar of die offergawe 'n tweede tiende is of 'n derde van jou tiende, bly die beginsel van stelselmatige offergawe myns insiens die belangrikste beginsel. Dit wil sê, besluit self die bedrag wat jy wil gee. En nie so min dat jy dit nie voel nie, maar ook nie soveel dat jy skade aangedoen word en mismoedig word. Nee, besluit op 'n bedrag wat jy kan bekostig en met 'n goeie gewete mee kan saamlewe. En werk dit in jou begroting in. Gee dit dan pligsgetrou elke Sabbat. Jy kan natuurlik wanneer jou salarisverhoging kry, dit opwaarts aanpas of andersom. Maar die groot ding is om pligsgetrou 'n vaste bedrag ooreenkomstig die voorspoed wat jy geniet as offergawe te gee. En weet julle, dit raak maklike goeie gewoonte. Die beste is natuurlik, begin terwyl jy jonk is. Ek kan nie te veel klem daarop lê nie. Hoe jonger, hoe beter. Dis natuurlik noodsaaklik dat ons kinders leer om offergawe te gee. Moenie dat jou kinders met leë hande voor die Here verskyn nie. Ons het natuurlik almal die materialistiese seën van die Here nodig. Want daarsonder sal ons ellende net vermeerder. Moet dan nie vir die Here dit moeilik maak om jou te seën nie. Jy weet, die boek Maleagi is vol seën vir die wat pligsgetrou is. Teëspoed en teëstand as gevolg van ongehoorsaamheid aan die opdrag van die Here is nie 'n straf nie, maar is eerder die resultaat. En waarom wil jy dan swaar kry? God is meer as gewillig om jou te seën. Laat hom dan toe om dit te doen. Kom jou plig na en verklaar daardeur jou vertroue in die Here. En ek verseker jou, die Here sal jou beloon. Ek kan natuurlik uit myself uit getuig daarvan. God gaan so ver as om te verklaar, beproef of toets my tog hierin, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Moet tog nie die Here versoek deur verskonings uit te dink waarom jy nie 'n offergawe kan gee nie. Want dan is jy besig om jouself skade aan te doen. Ek dink dikwels daaraan dat as jy siek is en jy gaan na 'n dokter toe en hy skryf vir jou medikasie voor, sal jy beslis nie weier om dit aan te koop
omdat volgens jou opinie dit te duur is. Jy sal eerder jouself in 'n ander gebied kort doen, om sodoende die nodige fondse te kan kry, dat jy kan gesond word. Hoeveel te meer sal jy dan nie God se raad volg nie. Maak nie saak wat dit jou kos nie. Want sodoende sal jy ook die ewige lewe kan bekom. Dit maak regtig geen sin om jou tiende en offergawe terug te hou nie. Die prys daarvoor is baie meer as wat jy so spaar deur dit nie te gee nie. Gee aan God wat hom toekom, dat dit met jou kan goed gaan, sodat hy op jou 'n oorvloedige seën kan uitstort. En hy sal dit doen. Ek beloof julle, hy sal dit doen. Vertrou op die Here en wees pligsgetrou en eerlik, en jy sal 'n seën ontvang wat jy jouself glad nie nou kan indink nie. Ons moet een Sabbat 'n getuienisdiens hê van mense wat pligsgetrou en eerlik hulle offergawes en hulle tiendes aan die Here terugbesorg. En julle sal verbaas wees om te hoor wat se wonderlike dinge gebeur wanneer jy die Here vertrou. Broodsgebrek sal jy nooit aanlei nie, dit verseker ek jou. Ek het my eie ervaring, soos ek sê, ek kan baie daaroor sê, maar laat ek dan minstens net dit sê, dat ek laas geskuld het, toe ek 'n huis gekoop het in 1982. Dit was die laaste ding wat ek ooit op skuld gekoop het. Dit was my eerste huis. Daarna nie 'n motor of 'n huis, en ek het daarna weer 'n huis gekry, nie 'n sent skuld op nie. En ek kry 'n baie karige en ongereelde inkomste van die kunswerke wat ek verkoop. Maar ek glo die Here seën my ongelooflik. Mag dit julle ervaring tog ook wees. Ons gaan nou skei vir die studie van ons les. Kyk maar waar julle inpas en geniet die les.